sien die omslagplaatjies. Van wanneer af is dit net my verantwoordelikheid om elke bloem en bedelaar te help met sy moeilikheid? Hoe wen jy 'n extreme makeover of 'n box omo? En skielik is sepiester wees jou beroep, jou nering. En hoe sterf 'n 400 pond sopraan in die opera Traviata aan tering? Dit is eerbaar van die boeddhiste om te glo mens mag niks doodmaak nie. Maar jammer, meditasie en chants gaan nie van my huisgogas ontslaa raak. Hoekom was en is ons ministers van gesondheid nog altyd so dom en so dik? En die wankelrige kwalifikasies so medies ongeskik. En die terror, palleblesers, noem hulle astroloog. Het die regte wysheid waarin ons kan glo. Wat is die geneel oorvloekwoorde, dis net 'n klank. Sê nou stoel was 'n sweetswoord, of tafel, of bak, so ek kan op 'n bliksem gaan sit. En eet by 'n koffiemoer, en van 'n poep af na die TV loer. Hoekom kry net ek die winkeltrolly met die wankelrige wiele? Is daar rarig aliens? En wat? Behalwe skoene, 'n belt en 'n handsak, is dit van reptiele. Het die verlore stad Atlantis regtig bestaan? Of is dit net mitiese nostalgie vir die eens perfekte samelewing? Nie so woedend en verward en verpluk soos ons het. En bovenal, hoe moet 'n komedie, tragedie, satire of enige kuns maak sonder om ergens iewers iemand in ons fyntrapvolkie se sensitiwiteite of oortuiginge op hol te jaag? My voete trap op raaisels. Die wêreld bly maar vir my vreemd, verrassend, vol vrae. Maar as jy soos ek bly wonder, dan is altyd iets oorspronklik om in ons stories oor te dra.